Goeiemore aan die elkeen vanoggend. Dit is 'n lekker oggend om vanoggend netjou saam te kan kom. Nou, ons is by dag 2 van die 40 dae van liefde. So voordat ons begin, kom ons bid net gou saam. Here, dankie dat ons die voorreg het om net te kan leer by U liefde. Dankie dat ons kan leer dat daar dinge is wat ons moet verander in ons lewe, uitskuif en moet regstel of moet verdiep om te groei in ons verhouding met U. Ek vra dat U ons sal seën in Jesus se naam. Amen. Nou, ons het gesien dat die belangrikste ding in die lewe is eintlik verhoudings. Nou die realiteit is dat ons baie keer ander dinge plaas bo hierdie verhoudings. Hier's 'n paar vrae wat jy aan kan dink. Wat is die eerste ding waaraan jy dink in die oggend as jy opstaan? Baie mense sal sê koffie. Mamas sal sê kos vir die kinders ontbyt, almal regkry vir skool en werk en almal gesorgde in uit die huishoud kry. Wat sê jou dagprogram oor jou prioriteite? Waar kom God in? Waar kom jou tyd met jou gesin in? Gaan alles rondom werk, rondom geld, rondom tydbestuur en al daai tipe goede. Watter verpligtinge kry voorkeur om betaal te word wanneer jy na jou bankkaart kyk? Kos, huis huur. Is 10de deel van dit? Oor watter dinge kom jy agter? Praat jy die meeste? Jouself, jou kinders, jou lewe? jou jachtrap is. Wat is dit wat jy op die hart dra, wat jy hoor praat? Wat is die laaste ding waaraan jy dink wanneer jy jou kop op die kussing in die aand neersit? Party mense gaan sê nog 'n beker koffie, ander gaan sê ag, dankie tog, die dag is klaar, ander gaan dalk sê ek dink aan alles wat ek weer moet klaarkry en regkry om môre te kan begin. Hier sien die realiteit is, ons is so besig in ons gejaagde lewe. Ek wil amper sê rad reis wat ons elke dag met hand haf. Dat verhouding een van die dinge is wat die laaste in gedagte kom. Ons is meer gepla oor finansies. Ons is meer gepla oor ons werk en die baas tevrede te hou as wat ons gepla of bekommerd is rondom verhoudings. En tog in die realiteit sê die Here vir ons dat alles hang aan hierdie beginsel. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en uit al jou krag. En jy moet jou naaste lief hê soos jouself want hieraan hang die hele wet en die profete. Hierdie is nie 'n maklike taak wat vir ons lê nie. Dis nie elke dag maklik om die Here met jou alles lief te hê nie en dis nie maklik om altyd jou naaste lief te hê soos jouself nie. Ons fokus baie keer so op hierdie verkeerde dinge en daarom wil ek juis vanoggend net gou hierdie gedagte met jou deel rondom verhoudings en rondom prioriteite. En Matteus 6 vers 24 sê dit die volgende: Niemand kan twee here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Jy kan nie God en Mammon dien nie. Nou hierdie hierdie enetjie verskuin tog is Mammon is geld. So, jy kan nie sê ek lewe vir geld, maar ek wil vir God leef nie. Jy kan nie twee here dien nie. Jy kan een Here dien en dit moet die Here Jesus wees. Vers 25. <coughs> Daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe wat julle sal eet en wat julle sal drink of oor, oor jul liggaam wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voetsel en die liggaam as die kleer nie? Gek na die voëls van die hemel, hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie bymekaar in skure nie. En tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as al hulle nie? Wie tog onherhele kan deur hom te kwel, een el by sy lente voeg. En wat kwel julle heel jyl oor kleure, let op die lelies van die veld, hoe hulle groei, hoe hulle arbei en nie in hulle spin nie. En ek sê vir julle, dit self Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld wat vandag daar is en môre in 'n oond gegooi word, so bekleed, hoeveel te meer vir julle klein gelowiges. Daarom moet julle nie kwel nie en sê wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie, want na hierdie dinge soek die heidene want julle Hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word kwael jul dus nie oor môre nie want môre sal hom oor sy eie dinge kwel elke dag het genoeg aan sy eie kwaad jy sien ons is so geneig om te kwel en te stres oor klere en kos en al hierdie goed en Here sê God sal vir jou voorsien moet jy nie kwel oor môre nie vertrou op God So as jy in 'n liefdesverhouding met God wil leef, begin fokus op verhoudings, begin fokus op God, begin fokus op jou verhouding met jou vrou, jou kind om daai liefde uit te straal en hou op om tyd te mors deur jou te kwel of te stres oor die dag van môre. Kom ons vertrou op die Here. Here, baie dankie dat ons vanoggend hier 'n stukkie kan kyk. Dankie dat ons net weer eens kan besef ons moet op U vertrou en op U staatmaak. Ek vra dat U ons al seën en dat U saap dat ons nie ons sal kwel oor ons finansies of ons lewens nie maar dat ons gefokus sal wees op een Jesus naam. Amen. Mag jy 'n baie regtelike seën en mag jy 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.